Hallo, okay, welkom terug by Farmspace. Santa se lekker in Vryburg. Jy weet nie geweet het nie, hy sy nou ons Woensdag gewees het. Donderdag. Donderdag gewees het, hy is nou môre Dinsdag. So maak seker jy kom jy uit as jy nie kan wees nie. Meerkat online van bi daarso. En as jy nie weet hoe nie, bel hulle, hulle sal jou help. Roan, Marian, daai hele span is reg om jou te help. Maar tussentyds staan ek hier so met Franco Koch en ons gaan sê iemand het al die pad daar van die swart land, ek ry jou net na mekaar hier na die Kaap uit gery. So ons gaan 'n bietjie hom hoor wat maak jy Santos hulle het vir spesiaal wat hy vir jou gebring. Franco, welkom by Farmspace. Dit is baie dankie. Lekker om julle hier te hê. Nee, is lekker om hier te wees. En nou ja, laas jaar het Chippy hier vir my ingestaan. Ek kry die geleentheid hierdie jaar om by julle te kan wees. Wat 'n voorreg. Kom jy ry ver vir hierdie veiling? Ja, ons is al die pad soos jy gesê het van die Swartland in die Kaap. So ja, dit is ons vyfde veiling wat ons opkom. Hier bo by die Santa Select. Ja, ons sien baie uit om al die mense hier môre te hê en te sien. En hoop die diere doen goed môre vir hulle. OK. Swartland, ek weet nie hoe mense onderskat daai Swartland. Dis 'n harde en moeilike wêreld daai. Jy het so 6 maande of 5 maande gras en jy ek weet nie of jy gras het nie, het jy groen. En in die res van die jaar is dit dis klip en dis swaar en dis moeilik. Dis die ding ja. Maar ons meeste van ons goed is maar aangeplante weidings. En ons maar afhanklik van die reën. Geen is pivots of so nie. So wanneer daar kos is wanneer dit gereën het. En soos vir jaar wat dit baie challenge jaar is om ons in die reën val, het ons eers in Augustus maand die diere vir die eerste keer uit die riviere uitgeskuif na die aangeplante weidings toe. Ja, dit is maar 'n bietjie ja, ek weet sies vanuit hulle tot nou nog 140 mil hierdie jaar gaan, ja. So dit gaan taai en traf. Maar dit kan hierdie diere doen goed in daai hitte, want ek weet mense weet daarso kan nog dit 40 45 grade maklik weer in die somer. Sonder reën. Nee, dit is waar. Wat heel anders is, ons is op ons maar warm in die somer en in die winter jy die nat koue weer. Ja. So ek moet sê die Santas is al redelik aangepas daar in die Kaap met die nat winters en die droë somers. En vir ons doen hulle baie baie goed daar. OK. Vir jou om al die pad 1400 kilos op te ry, van daar af met jou diere, dit kos ongelooflik baie geld brandstof, wat is dit? Dag 30 R40 per kilo vir 'n beeste deesdae vervoer. Dit moet werklik vir die moeite werd wees as 'n boer as 'n Santa verkoper. Wat maak hierdie veiling spesiaal? Wat doen julle ouens se groep hier reg? Eerste dink ek is 'n groep lekker mense bymekaar. Ons het as vriende begin te gesels om 'n droom waar te maak om so 'n groep te stig eendag. En almal wat hier op het die diere is kwaliteit diere. Dis diere wat reg is om te gaan werk. Dis verse wat 'n ou geinkoop, vervangingsverse om sy karre te verbeter. So ek dink nie hier is 'n swak dier op hierdie veiling meer nie. Dis werklik, ek dink is top diere van top kwaliteit teelaars ook hierso. OK. Trek jy vir ons 'n paar hierso staan van vier van jou billetjies wat hier staan. Hierdie is op. Wat is dit as jy bil na die mark toe bring? Kom ons praat eers van die kommersiële ouens, want dit is op een of ander dag. Ja, jy moet eers toe hulle verkoop, maar jy kommersiële ouens is wat jy dra. Ja. Jy is daai wat jy wil koop. Wat wil jy vir so 'n ou bring behalwe genetika? Dit is eers wil jy hom vir die ou kalf gee elke jaar. So Japie het 'n bil en daar skeel geen tools in die ou se toolboxie. So eerstens vrugbaarheid, libido en jou bulle, ons werking te vleis en rasies, so ons wil vleis hê, ons wil gewig op die ouens se kalle sit. En soos almal al weet, as die Santa 'n speenkalf koning, hy maak vir hom definitief swaarder. Hy doen. Maar saam met dit, sy hom gebruik in 'n kruisstelling, hy het daai indicus wat hom hard maak, ja. En dit maak hom 'n bietjie harder in 'n voerkraal. So die ouens wat speenkalvers doen, het daai voordeel van daai indicus wat jy gaan deurkom, definitief. En dan natuurlik die enorme groei wat die Santa in die voerkraal toon. Ja, en vir die mense ook nie hoef te sukkel mee nie, so klein kalfies met geboorte, lae geboortemassa. En die groei van die Santa kalf met 'n kruis en kruisdeling is ongelooflik. Ek kan nou daar aan die ander kant, weet ek sou kan sien lot 52 lê ja 17 69 69. Jy het homself in die kudde gebruik? Ja. As hy so lê, ek sê as dit ding ons hoog lê dan weet jy, daar's baie vleis. Wat het jy spesiaal gemaak het jy self gebruik het en dat jy bereid is om aan te bied vir aan hou? Ek het hom so vir 2 seisoene gebruik en ek het regtig 7 maande dat ek ook 'n stoor van hom. Dis 'n bil wat ongelooflike groei en sy kalas neerlê. Dis 'n natuurlike poena bil. So 3/4 van sy kalwes is poenas. Hy's 'n ongelooflike vroulike diere geteel. So ja, ek raai hom vir enige mens aan. Ja, maar man, daar is 'n breed daaroor oor die bene. Ja, dan muscles daar is ongelooflik. Dis 'n breed, dis 'n ongelooflike breë baard. Ek dink hy's so ongelooflik groot as dit of dit sy krim daai hoog, hy's breed en diep. Yes, en dis net minder hoog op die bene. Dis maar waarna ons streef. Ons wil ook nie meer daai groot hoë diere hê nie. So ons soek ook maar vroeë ryp diere. Maar ja, soos ek gesê het, ek het al 2 jaar gebruik, so is bietjie ouer as die 3 jonger bulle hierso.
maar die ou is nog glad nie koud nie. Hy is eintlik perfek vir die ou wat weet wat dalk begin het met die Santas of nie iets op koop wat hy nie kan verkry. Hulle het altyd as ons 'n bal koop in jou kudde en jou kudde gebruik. As jy verkeerde bal gebruik dan tel jy 'n jaar agteruit. Ja. Dit is 'n jaar wat jy verloor. Die slagmeester van daai goeters en jy moet amper weer oorbegin. So dit is nog maar bulle wat die ouens moet gemaak en met 'n gerusde hart kan probeer. Ja, wat lekker is soos die poeropies en die pudding. Mense het al sy kalwas gesien. Ek het al van sy kalwas ook geadverteer op Facebook waar die mense kan sien waar die bul pionier lê. Waar jy 'n ander jong bul gaan hê dit wat nou ook nou iets anders as wat niemand anders het nie. Jong bul wat nog nooit gewerk het nie. Maar daar sou is 'n proven outsider wat vir jou gaan enige dier kan werk mee. Okay. In die algemeen as jy ons almal seker deel van jou planne is ook maar om te kyk na jou syfers. Ja. Wat se goeders is vir jou en jou kudde wat waar jy seker maak ek kan nie daai goed nie aanvaar nie. Dit is vir my non-negotiables. Yes, Dennis, ek sal my eerste gaan na lae geboorte gewig want ek wil nie kalas trek en daai klas van dinge nie. Dan kyk ek definitief na die groei van elke dier, die melksyfer van die moeder. Ja, en dan die vrugbaarheid, né? Dis wat belangrik is. Jy kan nie ja, as jy nie vir jou kalfjie nie maak jy nie wins nie. Ja, nee, definitief. Okay. Franco, as jy die ouens wat by jou koop, vervoer en nielinge, hoe werk dit? Het julle planne agter mekaar? Agtien is, so ek sê die lorry het opgehaak op Vryburg toe. As daar enige teelers is wat onder in die Kaap diere koop, die lorry gaan weer af soontoe, so daai diere gaan weer terug saam Kaap toe. En ja, hier rond, meeste van die ouens kom, het maar hulle eie vervoer hierbo. Ok, en as hulle nie het, jy kan met jou gesels. Definitief. So as jy pad Vrystad, toe kan jy nog die oorste aflaan. Natuurlik. Ok, die groepie saam, jy gesien die ander ouens het hier lyk. Hoe dink jy lyk jy pak in totaliteit? Dit is vandag so belangrik dat jy 'n half uur vormige pakkie verkoop en een ou nie uitstaan of wegval tussen die ander nie. Ja, dis wat ek sê, elke ou het my sy eie trots, né? So al die diere hierso is van boestaande gehalte. Word elke jaar word dit beter. Soos ek gesê het, ons is al 5 jaar wat ons al dit saam doen al. Die diere is baie goed afgerond, voorberei vir die veiling. So ja, dis 'n goeie pakkie wat aangebied word môre. Ja, so vraag ek eintlik nog een vraag terwyl oom Martin saai vraag agterbyloop, soos hulle praat van kennis. Julle as 'n groep wat saam verkoop. Ja. Deel julle ook julle kennis saam as jy amper al van 'n tipe van 'n studiegroep gevorm om seker te maak dat julle na dieselfde plek toe werk. Ja, natuurlik. Kyk, elkeen het mos maar sy eie kliëntebasis, eie plan, sy visie waartoe hy wil gaan. Maar aan die einde van die dag kyk ons maar net groot prentjie. Ons wil kwaliteit diere op die veiling hê. So dis maar ons missie en dis hoe ons dinge wil doen. Ek weet jy het nog baie om te doen en ek is nog môre as dit is nou stresvol tyd, so gaan jy los. Sterkte vir môre en ek glo dit gaan goed gaan. Dennis, baie baie dankie wat. Goed manne, jy het gehoor. Hier staan dan 'n lekker bul al die pad van die Swartland af. En ja, ek kan vir jou sê daai bulle wat daar vanaf kom op wragtig hard. Ek was nou net daar gewees, is nie 'n maklike wêreld nie. En dan is jy net soveel bulle wat nie terug staan nie, bietjie jonger, maar stoet op kommersieel kom kyk uit. Hierso gaan jy nie 'n fout maak nie. Sien jou môre. Baie dankie.